en dat was zo half om ons soos vliegen en, ja. En toe spring ik een ou op my vriendin sy rug en begin al so half te je weet het reis is ver ja, ek weet nie wat ek gedoen het maar was ons in my oog van interpretatie ja. En toe sê hy da, vat jy die enige een en daai was soos in ek was die enige een jy joke so, met my ek het al dit, dan kyk ek sien maar vir die goalie of Welkom terug bij Rock What You Got, Amalie IJs. Hallo Edwin. Ek wil weer weet, eerstens, waar het ons die eerste keer ontmoet? Kan jy onthou? Ek kan actually onthou. Ek weet nie of jy weet nie. Ja, ek denk ek het een goeie idee, maar ek is nie dood. Dit is eigenlijk voor my awesome om snel so dan te denk. Dank je voor die vraag. Ja. Want ek denk het was bij die Silverskermfeest geweest. Is dit jy is weer recht op pad? Dat jy interesse jou visser, so half vreselijk skam, nog een deel van jylle, so half, mens kon sien jylle is nog so half soos deers en headlights, jy weet met die jylle, wat gaan alle die industrie doen? Ja, ons al die legends! Ja, maar jylle het so goed gedoen daai jaar, jylle Dollywood in my huis, ons so baie prijse mee gewen en aangewees as die, wie weet, mens is om dop te hou en so, en kyk waar is die dinge nou? Die sit ons vandag, dat is prijse. So daar heb ek na jylle toe gekom en vir jylle gesê, denk ek het gesê. Jy het al buiten gestaan, ek denk ons het al voorbij gestaan. Yes, en op so'n terras die kant. Daai, precies, ja. Waar was Amalia van kleins af, actrice? Was dit iets wat jy van kleins af geweet het, dis is wat ek wil doen? Het is eigenlijk nogal een vreemde ding vir my. Ek vraag myself gereeld, hoe het ek actually hier beland? Ek is definitief nie op die verkeerde plek nie. Yes. Ek glo 100% dat dinge uitgewerk het soos wat ek moes. Maar eintlik was dit so half 'n initiatief wat van my ma afgekom het. Want sy, my sissie, het so 'n bietjie gesukkel met leer en selfbeeld probleme op school. Okay. En sy het gehoor van dramaklasse, groepsklasse, wat hierdie vrou Rina Louder in Pretoria aanbied. En sy het my sister gevat om een bietjie hulp te kry daar miskien op die aspekte van haar leven. En toe het sy gesien, maar miskien is dit wat ek sal geniet, want ek is so half hierdie natural born performer. maar my wetende, jy weet, ja. Ek was net besig, ek het nooit besef dat ek, jy weet, eindelijk een liefde het vir stories opmaak, stories vertel. Ek en my boetie en my vriendinne, maaikies het net altijd gepraat van mens speelikies. So, ons het scenario's en goeders uitgewerk en dat ons gesê, okay, cool, nou gaan ons net daarmee. So, dit was die verbeeldingsvlugte gewees, jy weet. En ons was net eindelijk maar constant bezig om toneel te speel, maar ek het nie soos dit beskou nie. Nee, want dit is daai tyd jylle speel, of ons speel. Ja, ons is kinders, so you play make believe. Ja. En ons het al die concerten gehou van my male. Ons het hulle nou betaal. Wel, Klaas het ek het gedoen. Kom op. Ja. Programme dat uitdruk. En hulle gesê, daar was altijd een dress code gewees. So my ma en my tannie het altijd vreselike baie pret gehad daarmee om soos hulle boots wat hulle nooit meer dra nie en hulle sappe wat hulle nie meer dra nie en hoede en goed. Julle kan go. So toe, ja, en toe het ek na dramaklasse toe begin gaan en toe het my juffrou gesê, maar miskien moet ek individuele klasse begin doen want sy het ietsie gesien daar so en toe, en the rest is history basically. Ja. Wow, dit is crazy. Jy in een soos kreatieve huis groot, was jou ouwe soos in kunstenaars wereld? Nie rarig nie, my ma is definitief party. Sy doen kunstklasse nou nog steeds. Of sy het altijd vir sy mooi geteken, maar sy het later na lewe begin, jy weet, gaan vir klasse. En sy teken rarig mooi goed. Dis haar skilderij wat in die kombuis hang. Oh, ja, okay. En
ja, so sy is baie kunstig en my broer is kunstig. Hy is in die muziekindustrie. Ek weet nie of jy weet wie is Jax Panic nie. Oh yes, ja, ja. So Jax het a music production company. Jax en Johnny de Ridder van Volk of Police Car. Yes. En my broer. Hulle drie het Softlight City Productions. So sure. My broer is die music production manager. Of die production coordinator. Oh yes, ja, ja. Ja, ja. So sure. Hy doen die admin goeders van Johnny compose en Jax. We're seen in Rand en hy is in Londen op die oomblik. So, my broer is obviously dan ook verskrikkelijk excentriek. Like way out there. He's just crazy. Maar hy is awesome. Hy is een rechte collector en baie, baie creatief. En my sissie was ook baie lief geskryf. En my pa is een bietjie van een randfiguur as dit kom by die kunste goeders. Maar hy, dit is goed. Ek denk hy het ons altijd allemaal geground. En hy was een goeie rots. Dus dat is ook meer die financiële bezigheidsgeoriënteerde. Yes, ja, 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 definitief. Ja. Maar je weet hy, ek weet nie of hy gekies het om dit te tolerate. En of hy stilweg ook, ek denk hy het stilweg nogal, hoe kan ek sê, een bewondering daarvoor. Ja. En hy is een man van die wereld, hy lees verskrik baie. En, ja. En ek denk dit is hoekom hy dit interessant vind, want hy sien hoe ons lewe gee aan goeders waar hy miskien lees. So, ja. Is dit sin? Ja, ja, het maak sin. Ek voel ook baie keer soos, of ek denk vandag is nog heavy so, maar even mense soos my pa, wat nou in een heavy bezigheidswereld is, en die bezigheidsman is, het groot geword, want dit was ook van jou verwag om te provide, en ek denk jy noodwendig het hulle die keuses gehad om te gaan met, jy weet, ek wil graag, jy weet, vet, dis wat ek wil doen, en ek denk dat het ouders gaan, okay buddy, verstaan, nee, dokter, procureur, en so dit moet wel scary is om die verantwoordelijkheid te hebben. Dan wil ik je gevraag, jy het gepraat oor jou pa, en wie was die een wat julle gedisciplineerd het, wie was die een wat gesê het, nee Amalia, dit werk nie so nie, en is daar soos een oomblik of een les wat jy geleer het, uit iets wat jy gedoen het, of uitval wat jy met die ouders gehad het, dat jy tot vandag toe onthou vir die goeie om te sê, jok, die huge les geleer waar wat het jy gedoen? Sjoe, as ek nou soms so, daar is obviously soos ontelbaar baie soveel oomblikke gewees, want ek was nie die soetste kind gewees nie. Maar as ek nou een user-friendly voorbeeld kan gebruik, dan sal ek sê, om die eerste deel van jou vraag te beantwoord, ja, ek denk my pa was so half die disciplinaire, hy was soos die president gewees, maar my ma was sy pion, wat so half meer die one-on-one type van goed moes uitsorteer. Yes. Daar was min gevalle waar my pa direct met ons gedeel het. Soos vooral met, jy weet, ons het groot geword in een tyd waar jy nog met die houtjep op bak gegeen is, of met die belt, jy weet, geslaan is. My pa had nooit aan my geraak, nie, hy het my broer een keer met die belt baie gedaan, want hy was baie stout geweest. Maar dit was eigenlijk vrek snaaks, dat toe ons was altijd verschrikkelijk bang vir die belt. Is het, dit was... Want die belt actually nie seer. Dit is hier nog die lichtste wat. Sien? Ja, ook die pols actually baie seerder vir die belt. Maar, ja, so, ons het altijd baie lig geloop vol. Maar vrees ek baie liefde, rarig. En die ding van wat hulle ons nou sê, ons is nie kwaai met julle, of ons disciplineer julle nie, omdat ons, jy weet, kwaad is vir julle, maar ons is lief vir julle, want dit is hoekom ons wil hee, julle moet leer uit die stront wat julle aan. Ja. So ek sal sê, om die tweede deel van die vraag te beantwoord, toe ek gevang was met die sigaret, op school. Ja, dit is eigenlijk een hysterische story. Ons was bezig met een drama productie geweest. Drama kan is altijd rook. Altijd. Ik was nie een van die mensen die ek het nooit by die school gerook. Ek sou bietjie geval het onder peer pressure, as daar een partijkie is of wat ook al. Want ek was een nerdy rooikop geweest. Jy weet, partijkie, jy is so half, nou maar partijkie, wens en jy was deel gewees van die cool clan, so maybe moet ek een trekkie vat, en toe sit ons daar die aand in die badkamer, in die meisies badkamer, en ons is allemaal in ons kleren, ons repetitie, ons kostuums, vir die toneelstuk, een mamba in die gras. Oh! En toe word die sigaret gebounce, en toe kry ek om, en ek sit toe met die sigaret, en net toe loop
my Franse juffrou in die badkamer in. Nou, hierdie is in die aand, so, nie een van die onderwijzers is voorstelling aan het wees, nee. Maar sy was daar, sy was in een tennis outfit of iets gewees, sy was bezig om tennis af te rug, en sy loop daar in, en ek sit, maar ek is opgedres as een man, ek speel een man in hierdie stuk, yes. So ek is constabel Abel, so ek het een kussing in my pants, ek het een baard, ek het een, soos een berei, een politieman berei op, ek so, en ek denk aan myself, miskien erken sy my nie so. Ek kan het wegkom. Ek kan net niks sê nie. En ja, toe het sy my ma gebel. Ja, shame. Ek sy wou ook maar nou net gehad het dat ek moet weer uit die situasie uit. So my ma en pa was woedend vir my, om dit te sê. Hulle het, in daai het hulle vir my geleer dat elke aksie wat jy neem, het een reaksie en het een, hoe kan een mens nou sê, wat is een result? Een resultaat of iets wat jy gebeur? Ja, so maak, jy weet, ja, mense maak foute en in retrospect kan jy nie noodwendig, kan jy sê vir jouself, jy kan nie geloof dat gedoen is so stupid, en maar ons moet daai lesse leer, dis inevitable. Ja. Maar ek dink daar het ek nogal gesien hoe, jy weet, as jong mens, dat jy moet sekere goeders, kan nie net liglik opgeneem word nie, want daar is gevolge, of het sy dit nou iets is soos een ma wat gebel word, of iets wat al iets erger kon gebeur het, so jy weet, met enige ander fout wat een mens maak, so ek dink dit was vir my nogal een eye-opener. Ek kan imagine, het jy toe nog geruk aan op? Het jy ooit toe geroe? Het jy dan naast is gegaan? Ek was nooit een permanente... Ek was obviously as drama student. Yes. Er ook een mens was maar... Jy moet dit is. Maar ek het nog nie... Ek het nog nooit gevoel dit pas by my nie. So, jy weet... Ek het self op een punt gekom waar ek gegaan het... Nee. Actually, ek weet... Allemaal doen het, maar dit is nie my vibe nie. So, en ja... Ek geloof eindelijk die chemikalie daarvan. Dis scary wat daar gedoos. Maar my pa, jy weet, het altyd gerook en hy, dit het vir so lekker geruik. So, jy weet, ek het nie een probleem daarmee nie, mense kan om my rook wat ek al, maar ja. So vir jou nie? Ja, nee, ek wil my lichaam mooi na kyk. Soms instrument. Ja, nee, mense moet het eer. Ek het, jy het nou ook genoem van die geeky meisie, dis een van die goed wat ek wat gevraagd is, op school, op hoërskool, wie was jy geweest? Was jy, jy het gesê, het jy in my solid geekie groep ingeval en die cool kids was wel, wie is jylle, ons is, was jy in die groep geweest en hoe het het een impact op jou gehad met hoe jy vandag kyk na mense en in jou carrière en hoe jy gegroeid as mens? Ja, definitief. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Okay, let's move on. Nee, ek het een ongelooflike support system gehad, vanat ek, jy weet, in my huis, my ma en my pa, my maaikies, allemaal was altyd, jy weet, ongelooflik, alhoewel ek miskien alien gelyk het, anders gelyk het as die les, was, het ek as jong mens, was ek nie anders dan teer nie, en ek het een baie sterk persoonlikheid gehad, en ek was hoofmeisie gewees op laerskool, en ek was rarig unstoppable, ek het nie vir een oomblik getwyfel in wie of wat ek is nie, en ek het met daai selle, maar daar was nie hoogmoed gewees nie, dit was een absolute, sal ek sê, een kinderlijke onskuld, yes. En een liefde vir myself in die eerste plek, en een liefde vir die mense rondom my, ek wou maaikies maak met amal. Ek wou gehad het amal moet van my hou en ek wou van amal hou en ek het gegloed, dis moontlik. Ja. En toe kom ek in die hoërskool met daai selle uitkyk en dis, ek weet nie wat het is nie, daar is een switch in termen van, ek dink waar jy leen in puberteit in jou leven op daai stadium, maybe die mindshift wat jy nou maak van jy gaan na groot school toe, ek dink maybe die energie van net die ouwer ouderdomsgroep in general. Yes. En toe dinge verander, toe is ek soos een eweskielik, want ek onthou nog by open dag, het ek soos gegaan na hierdie groep kinders, wat is weird in die respect, dat ek precies na die groep toe gegaan het, want hulle was donker. Rarig. In die tyd, ek kan nie sê, jy weet of hulle nou nog daar is, of wat ek kan, maar dit was troubled kinderkies gewees die tyd. Sure.
En ek het gesê, ek wil met hulle gaan maatjies maak. En ek het na hulle toe gegaan en vir hulle gesê, hallo, ek is Amalia. Ja. En die meisie, ek onthou sy het na sy gekyk en sy het gegaan, hallo. En die girl en haar maatjies het my vir seker vir 3 jaar geboelie. En ek weet nie wat ek was nie, ek weet nie of hulle geïntimideerd gevoel het deur my vriendelikheid of my, maar en dit het so jy weet, want obviously gaan jy ons dan in hierdie massiewe puberty fase in, ja. Waar jy nog meer gokkie raak as wat jy was, sulke lang arms en sulke groot tande, ja, en dan help draadjies het nou glad nie, ja. En ja, so toe sit so 'n bietjie van 'n slippery downward slope en toe sit soos 'n full on cook en jy weet soos in die groter scheme of things. En maar ek sê altyd dis omdat ek 'n sterk vriendekring gehad het wat ek geweet het hierdie mense is lief vir my, ja. En my ma het altyd vir my geleer het om in jouself te glo en jy spesiaal, ja. En jy weet, en my ma het ook daai tyd vir my gesê, onthou, kinders wat boelie is 10-1, jy weet, seer binnen hulle self. Yes. Daar is 10-1 iets hektiek wat aangaan by die huis, so probeer maar, jy weet, verstaan of wat ook al. Ja. Maar dit is erg geraak en ek moes op 'n dag, moes ek vir daai spesifieke meisie, het ek omgedraai, toe ek weer gehoor het, toe sy iets lelik sê, toe draai ek net om te sê, ek val luister hier so. Ek hou nie van jou nie, jy hou nie van my. Maar dis nie nodig dat ons mekaar se lewens mekaar hoef te versier nie. Gaan jy jou gang en ek sal my gang gaan en los my uit. En dat ek dink dat so 'n hele groepie mense agter my begin vorm en agter haar en toe ek dit nou klaar gesê het, tjere so. En sy het actually uitgelos. Sy het daarna en soos wat ek nou, jy weet, ouer geword het en bietjie meer in my eie vel begin groei het, toe want daar die ouwens het begin sê, ek like soos Avril Lavigne, toe die music video uitgekom het, en toe het hulle ook nie, want ouwens het nooit in my belang gestel nie, nooit nie. Toe het hulle ook so half begin gaan, okay, wie, en toe het so stelselmatig hier van standaard 9 matriek het begin beter raak, en, maar standaard 8 en standaard 7 was my baie moeilike jare gewees, het was, en ek moes bykie, ek het bykie klei getrap hier en daar, om soos in, jy weet, te voel, daai wat jou ouers jou leer, en daai wat jy, jy weet, geleer word, en deur jou onderwysers, en die kerk, en al daai type van goeders, dat jy spesiaal is, en dat jy uniek is, en so aan. Dit was moeilik om partyke dit aan te glo, en ja, mens voel het partyke, nog steeds, maar ek moet sê, ek dink ek het dit nogal, ek het hard gewerk daaraan, en ek werk nog steeds hard daaraan, om die insecurities, die oomlik wat sy kop uitsteek, dan moet jy vir jouself sê, dis nie waar dit gaan nie. Maar, ten slotte, dit maak definitief 'n dent in 'n mense workings. Ja. Maar, 'n mens kan nie vir ewig daan vasthou nie. Dit is jou verantwoordelikheid om dit te identifiseer vir wat dit is, ja. En dan te gaan, ek maak nie, jy weet, hierdie my, ja. My pain body nie. Ek strive om vir beide te kyk. Ja. Ja, identificeer dit vir wat het is, en then you work past it. Ja. And you let it stay in the past, because that's where it belongs. It's not reality anymore. Ek denk, jy die dag die jy vir die meisie gesê het, wat was het standaard 8 en 9, toe jy vir die meisie luister? Het standaard 7 of 8 gewees, ja. Ek denk jy die dag was kind of deel van die draaipunt. In die sin van om te gaan, ek het al die goed gehandel van jou, maar ek is klaar met dit, want dit maak my seer, of dit is nie meer vir my lekker nie, en ek wil, en obviously toe is die skade al gedoen, en dan seker nog 'n bietjie skade daarna gedoen, maar dink jy dit het gevat, soos ek denk vir baie mense wat as jy luister ook, wat deur soeke type van goed gaan, stel jy voor, dit is iets, dit is een moeilike ding van jy, los het, en jy weet, maak asof dit nie daar is nie, en moet nie dat dit jou raak nie, is makkelijk vir iemand te sê, of face it en sê vir iemand, luister gauw jy, los het, en val het probleem, probeer het uitsorteer, en probeer aanbeweeg, en ja. Dink jy dit is iets wat, Ek dink die feit dat ek opgetree het, het my empower, en dit het vir my meer selfvertrouwe gegee,
En dit het ook vir ander mense gewys om nie met my skoor te soek nie. Yes. Want hulle het iets gesien wat hulle miskien nie besef het daar is nie. Hmm. Kinders is sensitiewe goed. Hulle is nie inherent evil nie. Hmm. Hulle ek glo nie regtig eintlik daar is paar mense wat inherent ja, evil is nie. So ek dink dit is ja, ek dink dit is definitief my ma en pa het altyd vir my geleer 2 wrongs do not make 1 right. Mm. So om vir haar, jy weet, iets lelik terug te gesê of to fight fire with fire, dit is ek sal sê dit is 'n no-go. Maar ek sal sê selfs al sal jou boldness jou in daai oomblik bang maak. Mm. Dit gaan jou ook krag gee. Wat amper half uitkring. Ja. So ek sal sê definitief tree op, maar tree op met ferm en sterk, maar jy kan het nog steeds met liefde doen. Ja, ja dat is crucial, ja. Met liefde probeer doen. Ja, ek denk so. En toe jy nou staan in 9 met 3 kom, toe ontdek jy ouwens, toe jy soos, hallo Raas, en wat was daar, was het in matriek, of was al oomblik, as al was, wat jy gegaan het? Acting. Ek wil acting doen vir die rest van my lewe. Dis is wat was al so oomblik of is dit kan ek iets soos jy nou ook sê jy het nie gedink en hier is jy vandag en like of was al spesifiek oomblik wat jy gaan het? Yes. Ek het acting gevind soos ek sê ek dink dit het my gevind. Ek dink dit is amper soos 'n rivier wat net gevloei het. Mm. En ek het dit nie regtig teëgesit nie. Ek het ander belangstellings gehad, maar en ek was akademies, jy weet, was ek sterk geweest op school, omdat ek 'n koek was, het ek hard geswat, so my punte was goed geweest. Maar die toneelspel was iets waar ek gevoel het, ek is goed hierin en ek geniet, jy weet, dit om het te doen. En dit, ek dink ek het net gevoel, maybe het ek nie geweet hoe om die woorde daar aan te heg nie, maar ek dink ek het lewende gevoel. Terwyl ek besig was daarmee en dit is hoekom het vir my 'n baie natuurlike proses was om te sê dit is wat ek wil doen met my lewe. Mm. En my ouers het my nie, jy weet, teengestaan nie. Hulle het vir my een aand gesê toe ek nou my waarste die papiere invul, hulle het vir my gesê, jy weet, jy kies vir jouself 'n moeilike lewe. Sure. En toe sê ek weet ja, maar dit gaan uitwerk. Jy het peace gehad? Ja, ek het. En ek het eindelijk, sal ek sê, nogal een groot stap in die donker gevat, want ek het nooit, ek sweer vir jou met my hand op hierdie stap in boeken, dat ek nooit gedink het ek aan TV werk doen nie. Want ek beloof jou, ek het gedink, ek het nie die regte look nie. Want daar wat nou gebeur het met die seens op school, ja. Het my laat dink, ek is lelik. Ek het vast geglo, ek kan goed toneel speel, maar ek het 100% gefokus op my ability om te kan act. Nie op outside. Nie op my appearance nie, glad nie. Ek was letterlik iemand by 'n braai, wat ek standaard 7 of 8 was, wat ook al. My vriendinne was beautiful, hulle was blond en hulle was sportief gebou en en dan was die jagse klein sientjies. Ja, obviously. Pamela Anderson post op die deur en so. Obviously. En hulle was so half om ons soos vlee en ja. Toe en toe spring die een ou op my vriendin se rug. En begin al so half te jy weet, die reis is ver. Ja, ek weet nie wat ek gedoen het nie, maar ons was in my oog vir interpretatie. Ja. En toe sê hy, da, vat jy die lelike een. en daai was soos in, ek was die lelike een. Jy, chose so, with my. Ek het altyd, dan kyk ek sien maar vir die goalie, of vir 7 Milan of wat ek al. Dan denk ek, yes, ek gaan nooit dit eendag doen nie. Ek wil theater doen. Ja. Ek wil theater doen. Toe ek jonger was, ek gedink ek wil Hollywood toe gaan, maar toe yes. Begin ek al hoe meer so of dink, nee, ek weet nie of dit rarig is wat ek wil doen nie. Ek wil liever in Suid-Afrika gaan swart en al daai goed en maar ja, toe daai is belaglik.
En ek was, dit was vir my baie moeilik om vrede te maak met die beeld wat ek toe sien. Nee, die manier hoe goed jy dit verduidelik het, it's something that stuck with you obviously. Ek kan dit like optel, like dit moes iets gewees het, jy sê dat dit te maak goed. Dit was regtig 'n journey. Ek, die eerste keer wat ek op 7.5 vir myself op die monitor gesien het, wou ek kon nie kyk nie. Ek was soos in, is dit ook like? Dis myself leer om, en hier is weird, want dit is nie, ek het nie 'n slegte selfbeeld gehad nie. Ja. Ek het nie gedink, woe is me, ek is lelik, nee. Ek het net nie, dit was soos 'n incoherency, ek het net nie gedink, ek het daai look of die makings om TV werk te doen, ja. En suksesvol daarin te wees nie. Jeez. Kijk, dit sit hier vandag, like, boom. Jo. Maar ja, dit is, ek weet dit is 'n baie belangrike deel in 'n mens se lewe. As jy jonger is, dan gaan jy mos nou deur daai hele looks ding. Maar vir my is dit ook soos al hoe minder belangrik. Hoe liever jy vir jouself raak, hoe beter verhouding jy met jouself het, begin kweek. Hoe minder maak dit saak en hoe meer begin jy van dit wat ook al in die spieel is, begin jy van te hou. Joh, dat is huge. En ek dink flippin my, ek dink dis 'n moeilike ding. So even vir my ook, like, dit het vir my ook 'n hele tydjie vat dat groot goed gebeur in my lewe, dat ek actually regtig die persoon in die spieel kyk en regtig sien dit vir wat dit is. Want ek dink ons kyk in die spieel en jy imagine ook 'n prentjie vir jouself, hoe jy is cool, jy is hierdie, jy weet, en dan op 'n stadium gaan jy, joh, ek is dan nie so cool, of jy weet hierdie goed face, en ek dink min mense doen dit, en dan sodra jy eers jouself in die face, jy sê, dan gaan ek net nie saak maak nie. En jy het 3 of 4 jaar gedoen? Ek het 3 jaar, want ek het graad gevang in die 4de jaar, want ek het die computer kursus. Ek het precies die selfe geval gehad, ek het gelukkig dit toe later getweets dat ek het kon doen, maar ek het net gegaan, ek het nie nodig nie, ja. Ek gaan op een stage weer, nee, omdat ek rekenaar. Selle, en toe snaai het op die laaste jaar. Wat? Dis crazy, sal jy vir mense soos iemand wat een actrice of acteur word, sal jy sê, studeer, drama studeer is, en weer, jy moet het doen om acteur of actrice te word? Sjoe, dit is nou een moeilike ene, want ek denk yes, ek wil actually teruggaan en net weer gaan herleef wat ons daar beleef het, want ek denk, jy ervaar een rijkdom van experimentering wat jou, jy weet, ekoop vir voren toe, wat as jy nie dit geswat het nie, dan het jy nie dit nie. Tensy jy nou, jy weet, miskien baie workshops bywoon, of deel was van toneel, of jy weet, maar om het te gaan swat, sit het jou in die baie intense wereld van dit is wat jy leef en leer en asemhaal en elke liewe dag mee besig is. Jy weet, ek was 'n sluiper gewees van my koshuis. Mense het nie verstaan, hoekom sien hulle my nooit nie, maar ek het letterlik drama geleef. Ja. En dan natuurlik 'n bietjie by Bohemian, dis die boer. Natuurlik. So, ek sal sê, dit is 'n ongelooflike verrykende ervaring. En dit is iets wat ek nie spyt as ek gedoen het nie, maar ek dink vooral jong mense vandag is baie goed daarmee om entrepreneurs te wees en baie hands-on te wees. En jy moet weet dat, soos wat my ma en pa gesê het, hou dit net in jou agterkop dat jy vir jouself 'n moeilike wêreld kies. Dinge gebeur nie noodwendig sommer net so nie. En jy moet geleenthede aangryp waar geleenthede is. Jy moet oop wees vir dinge. Moenie wees lief vir mekaar, mense. Wees lief vir mekaar. Wees nice vir mekaar. Help iemand uit as iemand hulp nodig het, want jy weet nooit hoe dit terugkom na jou toe nie. Dit is regtig. Ek het my eerste rol gekry deur vir Quentin te help met die audisie, Quentin Krog. Wow. Hy het vir so 'n sitcom in vir SABC 2 audisie gedoen en ons was ons was pynlik geweest op basis, en hy het vir my gevra of ek nie vir hom wil inlees vir die audisie nie.
En toen zei ik, ja, cool, ja, kom eens doen het. Ja. En toen help ik om en toen krijg ik ook die rol voor die meisie wat tegen hom speel. En daar had ik geleerd, als je tijd hebt en als je kan, help aan mensen. Ja. Want jij weet, soos, en het gaat niet worden. Jij weet nooit wat jij dan gaan kijken. Ja, ja, ja. Dat is een flippe zaak. Dat is een wacht. Ik heb niks meer wat gedaan. Maar die zijde en die zijde. Exact. Mensen moeten zelf, je weet, het gaat niet daar worden. As jy liefde uitstraal en as jy onselfsigtigheid uitstraal, dan you attract the same type of person in your life, then you attract the same type of people in your life and the same type of occurrences of wat ook al. So yeah. Dit is crazy dat jy vir Quentin gaan help het. Dus maar dat wil nie wees aan my werk nie. Quentin, as jy 'n movie het, hallo, Amalia sê nie. Ek het al vir hom gesê vir die première, ek het al vir hom gesê. Ja, daar het dus gebeur. So, ja. Maar, toe jy, wanneer dit gebeur, toe jy eerste rol, was dit direct, was dit in jou... In my derde jaar. In derde jaar, toe jy... En toe na dit, hoe dit toe verloop, dat jy... Sienende Laan, hoe dit gebeur? Toet ek een agent gekry, want IPM, wat nou my agent is in die Kaap, het my toegebel en gesê, maar hulle sien ek is gecast, wie weet, in die rol, en Quentin is by hulle, en hulle wil toe weet of ek een verteenwoordiger nodig het, want obviously op daai stadium het ek nog die agent gehad nie. En toe, dit was die departement se hoe kan die mens nou sê, so of hulle policy op daai stadium, ek dink dit werk miskien nog steeds so, dat jy kan nie eindelijk terwyl jy nog swat, jy weet, iets gaan doen op 'n professionele vlak nie, hulle wil hê, jy moet eers klaarmaak. Maar dit was net 'n paar calls gewees. Sure. So, hulle, daar was toe 'n meeting met die departement gewees en alles, en hulle sê toe cool, dit is 'n goeie geleentheid vir haar, sy kan dit gaan doen. So, ek het so paar, so 2 weke klas gemis en ek was dit net inhaal en so aan. En ja, toe ek begin gaan vir audities in my honneursjaar, want ek het toe besluit om honneurs te gaan swat, en toe ek nou obviously begin gaan vir audities, en toe kry ek die Sevenlaan rol in my honneursjaar. Ja, awesome. Yes, jy was so cool as jy vinnig kon in my werk kry. Ek, dis baie snaaks, my ma het een foto van my heel eerste sari cover. Soos die foto wat binnenin is, is daar een quote op wat sê, ek voel so nederig, want op hierdie stadium in my leven voel het asof dinge nog te makkelijk gebeur. En elke keer as ek nou by haar gaan kyk en ek sien daai foto, dan kry ek hoendervleis, want dit het baie makkelijk gebeur. Maar intussen het ek al my schoolgeld betaal. Ja, exactly. Jy weet, vir al toe ek besluit het om vryskut te begin gaan, was daar, nie dadelijk nie, want die jaar na Sevenlaan het ek vir 1 jaar met 2 plays getravel, en toe die jaar na dit het ek binnenlanders gedoen. Maar na binnenlanders, tussen binnenlanders en net voor Jagveld, het ek crazy tyd weer gegaan. Wat ek gevoel het, wat ander mense voel as hulle vryskut en so aan, maar ek is nog elke dag dankbaar. Moet jy besluit? Moet jy gegaan, ek dis tyd? Moet jy gebeur dis tyd? Dit was net soos... Kijk, dit was... Ek sal altyd opstaan met seepies. Ek sal altyd, jy weet, as mense afpraat, sal ek sê, sê nie daar was nie, you know, don't knock it till you've tried it, want dit was verskriklik baie seepietyd. Jy ontmoet amazing mense en die voordeel daarvan is dat jy hoef nie baie te sê van die mense nie, tot die dag wat jy gaan, want ek weet nie of dit met jou ook so is nie, maar om op een stel te werk, dit is soos heightened energy en jy connect met die mense, want dit is allemaal soke, jy weet, lekker mense met die selle passie en doel, en dan disperse dit na 'n paar weke of 'n paar dae, en dan lei jy, ja, en dan lei jy heavy aan post-production blues. Ek kry dit baie, soos embarrassing. Ja, dit is verskriklik. Ja. En, die nice ding van 'n CP is, you don't get that, because it's your family, en jy werk saam, en jy sien mekaar elke week en elke dag, en dit was so 'n blessing om in my 20s, jy weet, daar te wees. Maar dit was eindelijk nogal een redelike veilige plek om groot te word.
Ja, eintlik. Voor een sekuriteit kan ik ja, en het leer jou discipline in die industrie. Dit leer jou soos in baie vinnig om uit jou student mode uit te komen. Wat een ding, dat is woorde en geskeelheid met die net so, ek ja, wil soos nogal ja. Sê. Maar ek is blij dat ek die skuif gemaakt het, want daar is soos amazing stuff wat nou bezig is om te gebeur, en vernieuwing in my loopbaan, soos heeltemal een ander type van stap wat oor my pad kom, so dis baie goed vir variatie en verryking en vernieuwing en nou. En jy praat van nieuwe goed oor die pad kom, jy het bietjie produce op jagveld. Ja, ek is amazing, hoe dit gebeur, was dit iets wat jy wel gedoen het toch al? Ek wou nog altijd geleer het hoe dit werk om te produce, wat het behels. En jy weet, want as een mens dink aan die concept van om een movie te maak, dan voel het nogal baie overwhelming as jy nie weet hoe dit werk nie. En ek het, jy weet, basis en ek het samen met Dion hulle gewerk op twee andere producties. Ek het een film noir samen met hulle geskiet wat ek die hoofkarakter in was. Double Echo, want hy word, ek weet nie of hy in Suid-Afrika vrygestel gaan word nie, ja. Maar, want dit is een Engelse movie en is een bietjie van een ander genre, so hulle bemark om een bietjie op by internationale filmfeest en so in. So dit is die eerste keer wat ek saam met Dion hulle gewerk het, en toe het ek vir hulle, en toe het ek vir hulle genoem dat ek belangstel in behind the scenes goeders, maar ek het eerst genoem dat ek die wardrobe ding dat ek wil uitprobeer, as daar nie actingrolle beskikbaar is. Ja. Want, obviously, as jy mis nou vry skit, maak jyself oop vir, kyk, wat is my skills, yes. Waar is ek goed, wat kan ek doen? Ja, want jy kan nie, as jy vry skit, kan jy nie netwendig een neus optrek, jy weet vir, so, toe het hulle my gebel en vir my gevra of ek die wardrobe wil doen vir een van hulle movies. Ja. En ook, flip in die kant ingegooi, ja. Massief, ek het nog nooit in my leven so hard gewerk nie, en toe kom jagveld, toe die hou nie my die dag gebel en gesê, want ek het vir hulle gesê, ek kom Kaap toe, ja. En ek weet nog nie of ek werk gaan hee, of wat gaan verwacht nie, en toe bel hy my en toe sê vir my ma, hulle maak nou een movie met die naam Jagveld en of ek het nie wil produce vir hulle nie. Ja. Dus ek soos in, ek heb wawawawawa. Ek denk sê, produce. Ek het nog nie eers freaking ad of music video of enigings produce nie. Hierdie is een feature film, wat jy weet, toe hulle my verseker, ek gaan nou kei wees, dus basis is om een groot event aan mekaar te sit. Een baie groot event. En toe ek maar net begin, en vir 4 maande, dag in dag uit, ek het harder daaraan gewerk. Ja, dit is die hardste wat ek in my lewe al gewerk, ja. Definitief. En dit was ook die moeilikste wat ek in my lewe al moest doen. Ek denk nie mense besef wat sy harde werk het is nie. Nee. Ja. En as jy dit doen vir die eerste keer in jou lewe, en jy doen een movie, ek het letterlik amper in die malle is opgegaan. Dit is, ek voel, as ek terugdenk aan hoe ek daai gevoel het, dan voel ek soos asof elke nuwe spiertjie in my lichaam was so styf gespan, soos 'n snaar. En dit was pressure, stress, like. Ja. Maar ek meen, julle was 'n awesome cast gewees, en ek was veilig daar gewees. Ek was baie blij dat dit nie mense is wat ek nie noodwendig gemakkelijk mee voel, ja. Of imagine dit was 'n Engelse cast, dat ek in my leven nog nooit van tevore ontmoet het nie. Ek so baie minder, tenminste ek ken vir jou een bietjie, wel nou ken ek jou baie beter, yes. Maar ek het verbouwer daarom die nooit het geken vir Jan, die van Niels ken ek al vir jare. So ek denk dit het gehelp dat ek daarom gevoel het, you guys, julle weet wat dit. Ja, ek het van een safe space en dit gaan ook okay, cool. En maar dit was crazy, dit was baie baie rof. Ek kan het uit, dit was, ek neem, ek denk nie, mense besef ook altijd hoe producers nie net financiële games en sikker gedoes, maar daar al groot people's management betrokken gaan. En admin wat die mens moet, jy weet, op die selde tyd hardloop en jy werk met emoties. Emoties is heightened. Op die stadium wat jy een movie shoot, is alles heightened. Ja. En jy, jy weet dit, en ek het letterlik, soos ek weet dit was, jy het flippin' hard gewerk, maar ek denk rarig soos
vir die eerste keer vir iemand, ek gooi, jy het regtig so 'n amazing job gedoen om net by mekaar te bly self. Dankie. En om daar goeders net te probeer uitsorteer, want ek weet al wat moeilike omstandighede en wat jy maar dink. Ja, ons was weg van die huis af. Hmm. Dit was ver dit was daar was beperkinge gewees en ja, ek dink vir al daai beperkinge as 'n mens nou kyk na die eindproduk dan kan ja. Ek dink elke persoon wat betrokke was by daai produksie kan hulle self op die skouer klop want so. We made it. We freaking made it. Dit gaan wees. Nou gaan met 1.5 wees van iets wat ons gemaakt het. En ek gaan nou sit in die nie huid. Oh, beautiful. Ek wat vir geval het, as a producer, het jy goed geleer wat jy nou gaan gebruik en toepas as acteur? En vice versa, was al goed wat jy as acteur geleer het voor die tyd wat jy kon toepas as a producer? Definitief. Ek het nog altyd gewonder hoe lyk producers so naks. Hoekom het hulle so naks? En toe besef ek, oh my goodness, jy weet, het is omdat hulle they've been worked to the bone en ja. En het is stressvol en jy is nie noodwendig dit wat mense van producers sien op stelle. Moenie dink daai is die mens nie. Mm. Want jy gaan 'n fout maak. jy gaan 'n groot fout maak. So hê empatie, hê jy weet begrip en werk van wees maak jy seker as akteur maak jy ken jou woorde, jy is stiptelik, jy is professioneel. So jy weet probeer jy soveel as moontlik low maintenance wees. Tensy daar regtig 'n issue is waarmee jy ongelukkig is of wat ook al. Then you need to address that. Mm. And you've got all the right to do that. Yeah. Maar ja, ek het nuwe begrip vir vervaardigers se rolle in ons industrie. En dan jy gevra as aktrise wat ek toepas by my production. Yes, was al goed wat jy kon om my smile in my gesig te probeer onttrek. Ek dink daar was definitief goeders wat mense wat nie in die industrie werk of ek dink jy kyk met 'n ander oog. Ja, daar's sekere goeders in retrospect wat ek ook anders sou gedoen het. Jesus, ek het sleg gevoel vir die skedule want dit Rihanna het besluit verskriklik hard gewerk en om eerlik vir te sê, ek kan nie onthou, want ek moes die skedulering ook gedoen het. Ek kan nie onthou presies hoekom dit so geskeduleer was, maar ek weet daar was 'n rede. Ja. Want toe ons daar kom en sy so hard werk, dit is soos, oh my word, wat het ek aan haar gedoen en haar hart weer ewig? So ja, ek dink 'n mens kyk definitief met 'n ingeligte oog na beide kante toe en jy het definitief ek het definitief nou nog meer geleer vir in die toekoms. Sure. Ek het definitief in production geleer wat ek nie weer wil doen nie. Ja. En hoe ek in die toekoms wil werk. Daar's nog baie wat ek moet leer. Mm. Ek sal nie nou al na myself verwys as 'n producer nie, want ek dink daar is nog baie wat ek moet leer, maar om 'n movie te maak nou is 'n baie minder daunting konsep as wat dit was voor dit. Ja, en as jy nooit probeer het nie, ek meen, exactly. Dit is huge. Ja. Wie is jou gunsteling akteur en aktrise, like ever, ooit? Dit is enigiemand. Ek moet sê, ek vergeet altyd as mense hier vir my vra, ek moet dit so half onthou. Ek mans is ek mal oor Christian Bale. Oh, ek dink hy is baie underrated. Hy glo in sy maar ja, hy is vir my an amazing actor. Hy commit en hy gaan flippend diep in daai rol in en hy ek hoor hy's bietjie moeilik. Maar ek het baie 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 respek vir sy werk en hy's benaderlik. En dan aktrise sal ek sê kontemporêr sal ek sê iets van Emily Blunt is vir my amazing. Ek weet nie wat dit is nie, maar daar's iets aan haar en sy kan
Ze is een verkleermannetje. Ze kan romantic comedy doen en ze kan ook deep in de steun doen. Yes. En ze kan power chick doen. En zo, ik zal zeggen van ons generatie contemporaries. Nou moet je natuurlijk voor Meryl Streep love, want zij is net flippin' amazing. En zij heeft voor Donald Trump nageapen. Hoe mal is dat nu? Hoe crazy was dat nu? Ja. Joch, dit is crazy. En jouw gunsteling movie, ooit? Ah, damn it. Susan, ooit. Ooit, like het kan iets wees wat in soos die 80's gespeeld het. Of voor dit, ik weet niet. Maar ik heb een paar. Oké, drop het. Secret Garden. Ek het nog nie gekyk nie. Ek het die DVD en dan elke nou en dan as ek soos op TV en dan sê ek vir Sean, can we watch Secret Garden? So this is your guilty pleasure. This is a classic. This is a beautiful story van hierdie coming of age. This is a beautiful story, you know, van coming of age basically. Yes, maar ek is 'n bietjie van 'n greenie. Ek is mal oor tuine en woude en groen natuur en daar's net iets aan my fliek en daar's soos 'n ou wêreld sy aan het wat vir my soos ek kan my movie die weet soos te bewaak uit. Maar dit is nou soos weer 'n classic. Ek is mal oor Black Swan is vir my fantasties, maar ek kan dit nie, ek het 3 keer gekyk en ek dink nie ek kan dit weer kyk nie. Dit is my baie ontstellend. Maar ek het ook ballet gedoen, so ek verstaan daai wêreld. Like, en ek het nou die dag Captain Fantastic gekyk, wat ek mal oor is. Hoe cool is dit? Dis vir my, dis reg, dis fantasties. Joch. Maar shit, ek moet vir jou sê, ek frik oor movies. Ek kyk flippin' by flicks. Ek is mal oor Woody Allen se stuff, ek is mal oor Baz Luhrmann, so, yes. So dis alles vir my baie moeilik om te sê, een spesifieke een. Dis crazy. As jy oor enigiemand in Suid-Afrika 'n movie kon maak, 'n biography, wie sal dit wees en hoekom? Ek wil 'n movie maak oor my sussie. Oh, wow. Want ek dink in die eerste plek is skizofrenie een van die most misunderstood illnesses in die wêreld. En 1 uit elke 100 mense het dit. En ek het 'n baie lang pad gestap om tot terms te kom met wie en wat sy is. Okay. En ek dink dit gaan nie noodwendig vir my 'n heling, dit gaan teen in 'n helingsproses vir my ook wees. Ja. Maar ek voel dit is 'n storie wat moet vertel word en wat mense eintlik nog nie wat ons miskien vir mense kan help om met nuwe oë daarna te kyk. Ek dink sy het 'n fascinerende bestaan eintlik gehad en ek is so spyt dat ek nooit gaan sit het en vir haar gevra het met alle respek, vertel vir my wat jy voel en wat jy ervaar en wat jy hoor want nou sy weg en ja, ek het 'n pad gestap om vrede te maak met hoe dinge gebeur het en ek is net bly dat ek op 'n punt gekom het waar ek vir haar kon sê ek is lief vir jou, want daar was baie konflik geweest voor dit. Maar ek wou haar beter leer ken het. En ek dink sy was 'n fighter, ek dink sy was 'n legend geweest. Ek dink sy is so sterk geweest en sy het op 'n punt gekom waar sy het gesê sy is nou moeg. En sy het gegaan. En sy was baie sterk geweest in haar geloof en ek dink ja, jy sê ek net een gesprek nog met haar. So en miskien is 'n film oor nie noodwendig spesifiek my suster nie, maar 'n film oor skizofrenie daai gesprek. Ja, verseker, ek dink ja, dit moet so moeilik wees. Ek sal graag vir jou vra enige iemand wat in so 'n situasie is, wat iemand het wat deur so 'n proses moet gaan, wat iemand in hulle familie het, so 'n watse advies het jy nou om te sê, jy weet,
doen dit of hanteer die situasie so. Ek dink as baie mense wat my nou sien of vandag of whenever uitvind dit en dit enigiets, ek meen ons klomp hulle goed ook. Wat se advies het jy vir so iemand hoe om dit hanteer en ja. Ek sal sê omdat die mens nie weet wat gaan gebeur vorentoe nie. Sal ek sê unfinished business needs to be sorted out as soon as possible. Soos my journey met my sister was lank geweest. Ek onthou ek het in my derde jaar op fasiteit het ek besef dat as my ma en my pa nie meer hier is nie, gaan ek aan my boetie na moet kyk. En I need to step up. Sure. Ek moet my flip en groot mes sokkies nou optrek en ek moet begin vrede maak met haar. Want ek gaan eendag vir haar die mens moet wees wat my ouers vir haar was. En dit was flippin, ek het gerebelleer teen dit. Ja. Maar ek het stadig, maar seker. En ek het teruggeval. So dit was 'n lang proses gewees. En dis hoekom ek sê, jy het nie noodwendig altyd daai tyd nie. Ja. Dalk het jy meer tyd as wat ek gehad het, dalk het jy minder tyd. Daai siekte is so volatile. Maar ag, dit hoef nie te gaan oor skizofrenie nie. Enige familielid of enige mens naby aan jou wie jy unfinished business het. Ja. En familie is so flippend belangrik. Dit is soos kan ek nie genoeg beklemtoon nie. En ek sal sê sorteer dit uit en moenie dit probeer verander nie, want jy weet, empatie en begrip te probeer hê vir so iets is die belangrikste en die beste ding wat jy kan doen vir jouself en vir daai mens. En educate yourself. Ja. Moenie glo in stigmas nie, moenie glo in leens nie, van jy weet, die samelewing se leens en vooropgestelde idees. Die kennis en die mag is oral is daar. Educate yourself. En ja. Dit is hewe. Ek dink eers, dis die ding soos jy, as ek nou kyk, mense sal nooit sê iemand soos jy het deur iets so hewe soos dit gaan. Soos hoe goed jy jouself dra en hoe happy jy is en hoe jy ander mense wil het lag en al goed is, soos mense sal nooit dit sê dat jy deur so iets gaan het. It's amazing. Dis ek wat vra dat jy vir mense advies gee, want ek dink is amazing hoe jy dit hanteer en ek wat nog glad nie deur so heavy iets gegaan het nie, is dis vir my amazing om te gaan, like, hoe ek kan nie eens dink weet hoe moeilik het vir my ook sal wees om so iets te handle, en dis, joh, dis raar. Ek is al deur my lewe, maar ek moet vir jou sê dat, kyk, dis alles relatief, nee, want my hel is niks in vergelyking met iemand anders se pyn nie. Ek het altyd byvoorbeeld na my sister gekyk en gedink, jissie, hoe kan ek hier oor gelukkig wees? Ongelukkig wees, maar sy moet daarmee deel. Maar jissie, ek het 'n breakthrough gehad verlede jaar wat ek soos nou met wat ek met mense deel en wat ek net vir hulle nie genoeg kan sê dat as jy voel dat dinge op die laagste is, daar is lig aan die einde van die tunnel. En as jy kan aanhang om deur dit te kan breek en aan die ander kant uit te kan kom, gaan jy dink dat iets wat vir die res van jou lewe 'n shackle aan jou gaan wees en iets wat jy nooit sal kan, jy weet, die pyn van gaan kan ontslaak of wat ook al nie, promise you, jy gaan ontslaan raak daarvan en jy gaan nog ligter voel. Dis soos, ek is so excited vir die lewe. Dis amazing. Ek wil dit met mense deel, want dit is, it's real. Oh. Ons lewe in 'n flippin' amazing tyd en mense moet hulle self educate en lees en leer oor mindfulness en spirituality en al daai tipe van goeders. It's real. Daar's 'n ding wat ek op Instagram nou die dag gelees het, wat sê as jy die eerste sip van the glass of science vat,
maak jy kennis met atheïsme, but God is waiting at the bottom of the glass. What? En dit is vir my soos in, dit het my brein geblaas. That's crazy. Die lewe is amazing. Die lewe is amazing. En ek wil net hê mense moet weet, daar's nooit 'n einde nie. Daar's nooit 'n gat diep genoeg om jy daaronder te hou. Jy kan altyd uitkom. Is daar een ding wat jy soos al sê, 'n tegniek of nie, is 'n wenige tegniek nie, maar 'n manier hoe jy dink oor die lewe, 'n mindset wat jy het, wat jou deur al hierdie goeders gedra het. Is daar 'n tipe van een ding wat jy kan uitwys, wat jy kan sê, dit was dit, en die manier hoe ek gedink het, of wat ek geleer het, wat my so baie gehelp het? Ek het 'n baie weird ervaring gehad toe ek klein was. Ek was in die laerskool gewees, ek kan nie onthou presies wanneer dit was nie, maar ek het 'n gevoel gehad waar my bewussyn amper half 'n nuwe vlak ervaar het. En ek het dit ervaar as feeling alienated, feeling detached. En dis baie interessant, want as jy luister na mense wat praat oor depressie simptome, sal hulle sê dis daai feeling of alienation. Maar wat dit eintlik is being aware, being present, being mindful. Dit is eintlik waaroor dit gaan. Is soos, jy kyk na jouself as nie jy met jou brein en jou lewe en jou vel en jou goedertjies nie. Jy is amper slaaf soos, oh my word, hier is dit, maar dit is nie net dit. En ek het stapje vir stapje aan daai gevoel, jy weet, meer kennis gemaakt met daai gevoel, meer kennis, en by tye in my lewe was dit glad nie daar nie. En verlede jaar, sal ek sê, het ek deur 'n ding gegaan. Ek's gehack op soos al my social network platforms. What? Ja. En soos in my hele geskiedenis en al my stupid foto's wat ek al gemaak het in my verlede en is en dude so gegaan. Hallo, hier's dit. Geef my R10,000 of ek verkoop hierdie of ek versprei hierdie of wat ook al wat ek kan. Ja. Dis die goed wat jy net in die movies hoor gebeur. Like this happened. Ja. This is. En ek was en dan ja, ek en dit is waar ek so van daai gat ingegaan het, waar gegaan het, ek sou klaar. Ja. Ek het so hard probeer om so half alles mekaar te hou en hier kom hierdie dude en dis so half on top of, you know, like kind of like a rough time that I went through. Ja. En dis ek so half ag nee. Whatever. En toe leek ek so'n bykie in my kokorrekie, in my grootjie, dus het 2 dae, en toe ek daar uitkom, toe is het asof die gevoel, die awareness wat jy net besef, soos jy is nie hierdie mens wat op aarde noodwendig moet deal met al die social issues en shackles en goed nie. Jy is soveel meer as dit. En alles wat jy nodig het om 'n gelukkige bestaan te hê, is daar. En is binne in jouself. En ek het soos begin fokus op ek dink daai kolletjie hoop en daai kolletjie lig, en dit het net groter en groter geword, en ek sal sê daai gevoel wat ek aan die begin toe begin praat het hieroor, is soos die begin van meditasie amper. So ek mediteer. Okay, ja, cool. Ja, so dis ek nie goed vir. Ek doen yoga en ek dit klink nou baie hippie noodle en so, maar dit is 'n manier om dit te access, om daai stilte en daai kalmte, en jy fokus net op lig en jy fokus op liefde en jy fokus op die feit dat dit binne jou is. En dan is dit so of asof jy jou guns by het om net I'm ready to go. So ja. Wow, dis crazy, maar dis my cool toe dit sê, want ek dink baie mense is, soos wat julle dadelik die reaksie wat julle net gehad het is, ja, hippie, noodle, daai kind of thing. So baie mense, hierdie 90% van mense is die mense wat nog nie dit probeer het, nog nie daardeur gegaan het. Ek dink is so belangrik om, weet ek dink baie mense is ook wel bang om sê dit probeer. Maar dis hoekom ek dan net gesê het van geloof en science, dis God en science is een ding. En God is baie meer as wat mense dit uitmaak om te wees. Ek wil nie eers sê hom nie, because they're not personifying. And that's the biggest mistake we can make. God is divinity, God is magic, God is liefde. Dit is waarop ons moet fokus. En dit, en science,
is mense nou al hoe meer besig om achter te kom, dit pas eindelijk in mekaar. So, ek is baie baie, ek lees verskriklik baie, ek is mal oor om myself, jy weet, in te lig oor goeders waaroor ek nie seker is nie. Mm. En ek hou nooit op soek nie. So, wat ek graag wil hê mense moet verstaan wat ek ook ervaar het, is dat hierdie goeders is nie hippie noedel nie. Mm. As jy dit baie eenvoudig eintlik wil verduidelik aan mense, is ek het begin asemhaal. Ek begin asemhaal. Mm. Want meditasie is asemhaling en being present. Mm. Dis waar het gaan. En nie jou gedagtes te judge of te question nie. En dan om, of nie te question nie, maar te judge nie. Yes. En dan om 'n plek te bereik waar jy focus op 'n baie positieve energie binnen in jouself en dit dan, jy weet, uit te straal. Mm. Yoga is bijvoorbeeld, dis oefeninge, maar dis asemhaling. Dit is mindful breathing. Mm. En so, dit is soos, jy kry bijvoorbeeld, ek het 'n vriendin wat glad nie spiritueel noodwendig is nie, en sy glad nie in die kunste nie, en spy nie meer haar, maar sy het 'n app waar sy haar breathing exercises, alles kom neer op dieselfde ding, monitor, en waar dit dan vir haar sê dat jou brein aktiwiteit increase hier, of dit decrease, want jy is nie besig om jou oefeninge te doen, wat ook al nie, en hy sê, 8 weke van meditasie verander letterlik die struktuur in jou brein. Dit verander jou brain structure. En dit is hoekom, soos, noem het meditasie, noem het bid. Mm. Ek, jy weet, dit kom hier op die saarde ding. Sure. Solank jy net in jouself sit en verkwes en verknog en ek hou nie daai deel van Christenskap waar mense, jy weet, so excuse vir dit en jy weet, daai guilt glo ek glad nie aan nie. Yes. Daai is iets waarvoor 'n mens versigtig moet wees, maar om te gaan kyk na jou aksies en mindful te wees daaroor en te kyk hoe jy alchemy kan toepas basies. Is maak ek sin, jy praat ek baie strak. Nee, maak jy ook sin. Maar dit is alles, en dit is vir my soos ek super excited en ek wil dit baie graag met mense deel, is dat niks van die goeders is airy fairy nie. Ja. Jy maak nie saak wat se type mense is nie, jy kan die basis of die basisse prinsip daarvan kan jy toepas op jou lewe, maak nie saak wat se type mense is nie. Ja. As jy ateïs is wat glad nie glo in die hiernamaals nie, kan jy dit ook toepas op jou lewe. Ja. Want dit gaan oor being present and sharing love and sharing joy. Mm. So dit is 'n preset basis wat kan fail nie. Ja. Dis interessant. Ja. Ek dink baie mense is ook soos wat ek net gesê het, is bang om in sekere goeders in te gaan om uit te vind en om dit is, ek dink soos my persoonlike lewe, ek dink is baie goed wat ek dink scary is. Val as mense dink in Christenskap, soos hoe meer ek ook daarin beweeg en uitvind, hoe meer amazingness kry ek al uit, maar hoe meer kom ek achter die, van die mense wie ek myself omring, wat my leer om te gaan, like, vergeet van om jouself jammer te kry, altyd. Mm-hmm. En dit is wat ek groot gemaak, en soos het jy nou gesê, soos, ek voel so sleg, ek nog gevloek, en ek moet nou heel dag, ek voel nou, ek wil nie vinnig weer bid nie, want ek voel nou sleg, want ek verstaan nie. Ek dink, ons is ongelukkig, jy weet nog, in 'n baie calvinistiese, wat sê word ek nou soek, as iets, conservatieve manier groot gemaakt. Ons allemaal, jy is jonger, bietjie jonger is ek, maar jy kom ook nog uit 'n generasie waar, ons deur die prosesse van die NG kerk of dopperkerk of wat ook al ons gegaan het. So daar's en jy sien die goed wat destyds wat Jesus gesê het en wat nou toegepas word so jy weet teenstrydig, soos alles al wat hy oor gepraat was liefde. Yes. Hy was 'n verligte persoon. Mm. Net soos wat Boeddha verlig was en ander geestelike leiers verlig was, hulle verstaan waaroor gaan dit om hier op aarde te wees. Sure. Dat ons kan flip en happy wees en ons kan goed wees teenoor mekaar en alle ander goeders is, I'm sorry, jammer vir die woord, is bullshit. Mm.
al die mensgemaakte dogma rondom dit. Maar gelukkig is dat, daar is al meer mense wat besef. Ek vind ons dit, baie meer mense raak al meer oop. Ja, ons is conservatief grootgemaak en ons is in een systeem ingebore, maar mense is skrikkerig, maar hulle is ooper as wat hulle was in die verlede. Ek het nog nooit in die interview oor die type van goed gepraat nie. Maar ek praat vandag met jou daaroor, want ek voel dis die regte platform. Maar ek sal nie sommer makkelijk daai gesprek aanknoop met die... Dis moeilik, dit is die ander moeilike ding. Is, jy wil baie keer ook hierdie goede, en dan moet en dis vir my, persoonlik moeilik is, ek probeer baie keer die versigtigheid verbreek. Want mens moet nie eindelijk bang wees, om daar te praat, maar maybe ons groot gemaakt is, I don't know, jy is net, jy is bang om sekere goeders met mense openlik te deel, en jy is groot gemaakt om ashamed te voel en weird te voel as mense ons gelijk jou gaan judge op dit wat jy sê en om die ding te verbreek, net om terug in die heel begin ons gepraat, al die goeders, iemand het iets gesê toe jy klein was, jy felt shame, en nou lang jare na die tijd voel het, ek kan nie eens weer hierdie goed op 'n ander platform, maar ek praat nie met mense gaan, en dit is wat vir my so veel moeilik is, eers moet die mense gaan, let go. Exactly, en die paradox van het alles is, allemaal, as allemaal net kan leer om eerlijk te wees, met mekaar en met hulself, imagine wat se plek die wereld sal gewees het. Want, nie ek of net, jy, ek, die ouder die camera aan te Alex! Ons allemaal het een story om te vertel. Yes. En imagine nou een wereld waar mense nou gaan pluis van wat werk en wat werk nie en wat klink reg en wat is nie. Dit versus, hier is die eerlijkheid. Hier is ons my story, wat is jou story? Ek seker jy kan my vermaak. Yes. Ek gaan jou nie judge nie, jy gaan my nie judge nie. Ja. Susan. Dis een moeilike ding. En dit, jy sê, dit, as ons op daai punt kan kom. Maar dis goed. Dis goed dat jy bereid is om dit, en dankie dat jy bereid is om dit te sê. Want ek denk, ons allemaal is bang om te sê. Ja. En om hier van hierdie goeders oor te praat. En dis goed dat iemand soos jy nou kan gaan sê. Cool, dis wat ek voel, dis wat ek sê, en ek denk, iemand soos jy is ook oop vir, as ek kom en ek sê vir jou, ek dink nie heel te maal so nie, en maybe moet er so naar jy gegaan, ok, ek het nog nooit aan gedink, jy oop, so ons moet ek oop wees, vraag. Ja. Hoekom denk jy as jy geskep? Want, ek het iets baie speciaal om te deel met mense in die wereld. Maar ons allemaal het dit. Jo. Daar is, sê ek echt nog gaan lees. Nee, is goed. I got it. Daar is hierdie ding wat ek gesê het. Wat is die boek? A Short History of Nearly Anything. Ek het hom nou die dag weer vir die eerste keer in 'n lang tyd oopgemaak. Ek het gesê, welcome and congratulations. I'm delighted that you could make it. Getting here wasn't easy, I know. In fact, I suspect it was a little tougher than you realize. Nou praat hy van hoe ons as atome by mekaar gekom het. To begin with, for you to be here now, trillions of drifting atoms had somehow to assemble in an intricate and curiously obliging manner to create you. It's an arrangement so specialized in particular that it has never been tried before and will only exist this once. So, dit is die traanbalk wat praat, is die introduction van hierdie boek. Dis is my, yes, as mense net kan besef hoe special elke van hulle is, en soos, ek is, alles wat ons destijds geleer is, toe ons klein was, kry nou weer vir my nuwe betekenis, van as mens iemand vir jou sê, jy is uniek, moet nie gaan, ach ja, allemaal sê dit, jy is flippin uniek, en ons is allemaal, nie een mens is meer speciaal as ander nie, maar party mense voel meer speciaal as ander en party mense voel minder speciaal, maar het is net jou mind wat jou beheer dier vir jou te sê, ja, want jy is so en jy is so en jy is so, wat die persoon eindelijk so en so en so is, wat baie beter is. Ja. Het is nie die waarheid nie. Die waarheid is dat jy is a freaking miracle soos wat jy daar sit. En jy het alles binne in jou om beauty en joy in die wereld in te kan bring. Yes.
Yes. So, doen dit! Ja, dit is het om Amalia IC is. Ja, ik weet het! Love it, love it, love it. Oh, dat is zo waar ik vrouw. Oké, we gaan naar de laatste vier vrouw. Als jij 1 minuut gehad hebt. Wat is tijd, man? Ik weet je gaat de volgende minuut op slaan. Als jij 1 minuut gehad hebt om advies of raad te geven aan Zuid-Afrika om een meer positieve en een meer effectieve land te wees, wat zou je zeggen? Je hebt 1 minuut. Jesse, vergeet van alles. Vergeet van. Ik weet het makkelijker gezegd gedaan, maar. Of moeilijker gezegd gedaan, maar. Omdat ons nou nie baie tyd het, nie kan ons nie in te veel detail ingaan nie. Maar, ja, al die shackles van die verlede, dit het gebeur. Ja, ongetwyfeld. Maar, waarmee deel ons nou? En wat moet ons nou doen om die pad vorentoe makkelijker te maak? En ek is jammer, dit mag miskien airy fairy klink, weer eens, as mens praat oor liefde en lig en al die goeders, dan kan baie mense hulle oor ons en Maar imagine net die wereld, imagine net hierdie land, as almal net kan wakker skrik en gaan, okay, wacht, wat het ons actually nodig om as demokrasie te werk? Equality, obviously, is verskriklik belangrik. Vergeet van die, ja, soos ek sê, die shackles van die verlede en al die goeders. En dan, ja, natuurlijk, opvoeding. Ek moet daar ook, ja, dit is... Ons moet ons jeug op 'n plek kry waar hulle nie meer gevoer word met polluted idees van die verlede nie. Dit trek het weer terug na daai, ons moet hulle kry op 'n plek. En dit is 'n groot verantwoordelik, dit is eintlik 'n baie groot minus wat op hulle rus, want ons moet 'n totale nuwe regime eintlik aan jong mense gee, en een jong mens het nog baie groeiwerk om te doen. Ja, van tyd. Ja, maar hoe vroeger jy begin, hoe meer kan jy conditioneer, en in die tyd wat hulle moet optree, kan hulle dan op 'n plek optree op 'n manier wat vir ons allemaal baat. Yes. Ons is 'n jong demokrasie, mense moet dit ook in gedagte hou. Allemaal sê altyd, of nie allemaal nie, maar baie mense sê, dit is al 20 jaar van demokrasie, en kyk hoe gaan dit. Dit is eintlik 'n druppel in die emmer in vergelyking met, jy weet, die grootte prentjie. Ja. So, just hang in there. Ja, nog jong. Ja, hou aan om die positieve saakjes te saai. Ja, en ek wil hier bly. Want ek voel, ek is lief vir my land en ek is lief vir die mense en ek wil 'n verskil maak hier, want dit is wat het nodig is. So, ek hoop dat daar ander mense, baie ander mense ook is wat ook so voel. Reach it, woman. 3 minute. Ek love it. Dit is great. Ek eindig af met die laaste 3 vrae wat ek vir almal vra. Okay. Net voordat ek dit doen, wil ek graag vir jou dankie sê vir 'n paar goed. Die eerste een is, ek wil vir jou dankie sê dat ek het jou eindelijk eerst leer ken op jou veld. Ek het dan nou vinnig aan geraak, maar dankie dat jy so baie liefde en eerlijkheid en oop is vir mense. Ek het jou glad nie daar geken nie, en jy was so oop en ek het gesien met allemaal. Jy is oop en net hier al die wat jy gesê het vandag, is dit wys jou hart en dis my amazing en ek waardeer dit vrek baie. En dankie dat jy doen wat jy love en aangehou het en uithou en aanhou en dit is my amazing. Ek dink dit is 'n groot voorbeeld vir flippin' baie mense en ja, dankie vir ek dink 'n nuwe en ook 'n onlangse vriendskap wat ek dink amazing is en obviously nog vorentoe sal gaan, so ja, dankie vir dit, ek waardeer dit. Maar ek kan vir jou dankie sê, vir daai goed, want dankie dat jy is. Dankie dat jy is, I appreciate it. Soos ek sê, jy het vir my ook nou dit makkelijk gemaakt om te praat oor die goeders. Ek het veilig gevoel, so, en ek dink dit is awesome wat jy doen, ja. Dit is goed. Okay, cool, laaste 3 vraag. Wat sê jy vir mense sê wat iets so graag wil doen, wat die talent het daarvoor, maar nooit tyd maak om daarby uit te kom en om het regtig nie te doen nie? They procrastinate their dream. Vir een of ander rede voel ek as klomp mense wat baie idees het, of besig is met die werk vir finansiële redes maybe, maar nie iets gaan doen wat hulle innerlik weet en peace het amper al oor om te gaan, ek weet ek moet dit doen. But they just don't go up and do it. Wat sê advies het jy vir so'n man? Vir die vraag,
is je kop niet al zeer gesteld in dezelfde club? Word wakker! Kom maar! Doe dit ding! Yes. Bauer Bosch het op een dag gesê, je weet dat, ek stem nie noodwendig met hom saam in die grote print, nie, het gesê, daar is twee verskillende mense, die een mens praat altijd oor wat hy wil doen en die ander mens doen dit. En in die grote printjie sal ek nog een hele debat met hom daarover voer, maar vir hierdie prinsiep sal ek sê, daar sal ek sê, spot on. Wow. Mm. Je weet, of je doen het nie, of je krijg je gat en raad en doen het. Just want do je kan, je kan. Dus je ziet, daar moet ik maar eie raad ook naar volgen, nee. Want daar is baie staan wat ek wil doen, want ek gaan, ja, maar my is nie goed genoeg nie, of nie. Nee, mens is goed genoeg. Love it. Preach it. Oké, tweede was de vraag. Oor 100 jaar vanaf, jy het baie lang gelewe, well done, smijsing. Jy het die pillie ja, die moet ook niks. Oor 100 jaar vanaf kom jou klein kind naar toe. Dis jou laaste dag op aarde. En, yes, ja, jou laaste dag op aarde. En jy het al die achievements, al die rolle, al die Oscars, al die interviews, alles wat jy self gemaakt het, geskryf het, gepraat het, alles bestaan nie meer. Die laatste dag van jou. Jou kleinkind kom jou toe en hulle vraag vir 3 punte advies oor die lewe en hoe om 'n suksesvolle lewe te hê. En jy het net die een oomblik om op 'n papier dit vir hulle neer te skryf en dit vir hulle te gee en te sê, dis op my laaste aand wat ek vir jou sê. Wat is daai 3 goed wat jy vir jou kleinkind sê? Ek sal sê, jy is goed en sterk genoeg en belangrijk genoeg om te doen wat jy wil, wat jy graag wil doen. Dat sal die eerste punt wees. Die tweede punt sal ek sê, raak nou besig en begin daadwerklik daaraan werk. En die derde punt sal ek sê, maar as niks van daai goed meer daar is nie, maak seker jy is dan nog steeds op die plek van vrede en geluk en liefde. Sure. Maak die saak, ek praat selfs van mense wat jy verloor het, wat na by jou is. As ons, denk ek, kan kom op die plek waar ons, as jy totaal en al gestroop is van alles, nog steeds kan sê, ek het vrede. Dan is jy ook nie. Sure, dan gaan het ook kijk. Daar is ouma Amalia se advies. That's it. Ja, dan gaan jy ook kijk. Dit is awesome. Laaste vraag wat ek vir jou wil vraag is, as jy die meest invloedrijkste persoon in die wereld is, wat sal jy verander in die wereld? Ek sal alle McDonald's dat afbraak. Daar gaan die sponsor in hier. Right. Ek weet nie. Ek sal, wat sal ek verander aan hoe die wereld nou werk? Jy is die meest invloedrijkste persoon in die wereld en dit wat jy sê en wat jy kan verander gaan gebeur. En jy geloof dit gaan die wereld draai. Daar is een lewe na die dood. Sure. Ek sal vir mense, ek sal al die kennis en die scientific research en alles kan probeer inspan om te kan probeer bewys. Sure. Jy weet, dat dit daar is. Want ek dink dit sal die wereld verander. As, en ek praat nie nou van een spesifieke geloof nie, maar as mense weet that we transcend, that we move on, that we ascend, gaan lewe op aarde anders wees. Dink ek. Huh? Ek weet nie. Amalia Eis, dames en heren, Amalia Eis. Dankie vir die chat, ek waardeer dit. Dit was awesome, dit was raar gelukkig. Ons gaan definitief vir season 2, of vir season 3, episode 2 met jou. Okay. Dit was so baie goed dat ek nie kon vraag nie. Okay. Ons sal bykom. Maar, cool. Ja, ek sien uit, dit sal vir my ook lekker wees. Maar kan ek 'n pot aan met jou? Ek kan 'n pot aan met my doen. Ek kan ons chit-chat.